Groete in die mooi naam van Jesus. U maak 'n A4 opsomming van alles wat ons oor praat. Ek wil met jou praat oor God se wil oor jou lewe en sy perfekte wil oor jou lewe. Kom ons praat sommer so in die fases uit. God se eerste perfekte wil oor rooiestreaks was: rooi is gaan wen vir my siele en doen dit en dit. Toe beginne rooi is brande wanneer ontdek. So rooi is stap uit God se perfekte wil uit. Skryf God my af. Nee, ek kom terug by die Here. Hy gebruik my nou maar nie meer in sy perfekte wil nie in sy wil. In sy wil. Want hy het eintlik ander planne gehad. Ek sou byvoorbeeld, ek vat net 'n voorbeeld, rondgetoer het in Amerika en ek sal op verhoog gepreek het of dit nou moet ek met mense werk wat dik gebruik Weet jy loop baie keer wat ek dit al toegemaak het. Maar die liefde dryf my. Julle sal dit nie glo nie. Ek dink ek wie gaan met sulke mense werk? Dan wil ek dit laas, ek dink ek soek net maar dan besluit ek weer nee, ek gaan net met mense werk wat sendelinge raak. Maar weet jy wat, jy het meer ie sou met hulle. Reg, Ishan, as jy 30 het wat net sendelinge wil leer, en 30 hierdie kant wat uit drak uitkom. Minder moeilik met hierdie drak ouens as hierdie 30 wat dink hulle is heilig. Dis regtig so. Nie die individu nie, nie die as jy 30 het. En weet julle wat is die baie wie wat klaarmaak by skool of feier. Sien die lesings wat dis 10%. Die skuur om 'n drak ou te sien wat in te kom en jy leer van pastoor en jy hoor daar gaan 'n duivel uit, daar vloek die ou. Daar doen uit dit, daar doen hulle dit. Daai goed is opleiding. Baie kragtige opleiding. Wat jy nie in 'n ander college gaan kry waar daar nie sulke goed gebeur nie. As jy na 3 jaar hier uitstap, dan weet jy al hoe om met duiwelheid te druk, jy weet hoe om met so oud te werk, jy weet hoe om met so oud te werk. Ek wou dit al skei, dit dink ek ek kan nie. Dis deel van die kurrikulum. Hulle weet, hulle het al gesien hoe klime ou hier dronk af en 'n stap so ou en kom staan hier voor in raak 'n pastoor. Dit is belangrik om hierdie goed te sien. Dis belangrik om in 'n kamer te wees in 'n ou losse wind. In die ander oue skwaad. En dan die ander ou se skoene stink. In die ander ou dit. In die ander ou is, maak my kwaad. Na 3 jaar om sulke goed deur te gaan, is jy tey. As daar iets is in my lewe wat ek sal anderster wil gehad het. Ek sal graag 3 jaar in 'n kamer op skool of firewall bly. Om dit deurgemaak. Dit is iets wat ek voel ek mis. Ek voel iemand wat dit doen is ver bo enige pastoor. Kom my. Ver bo enige pastoor. Iemand wat 3 jaar hier so al hierdie goed deurgaan. Kom krokshop so stoep toe 11 uur die aand. Al ander ouete op papier rond gegooi, nou moet ek hier kom sit. Luister hê daai is die goeie opvoeding. Glo my vandag, jy raak kwaad vir dit. Terwyl ons oor kwaad raak praat, die vorige lesing het ek net gesê jy mag kwaad raak. Ek het nie eintlik uitgebrei nie. In een van my studente het my kom reghelp en ek is bly daaroor. Jy kan nie elke dag 6, 7 keer kwaad raak en anger hê nie. Dis sonde. Wanneer iemand jou leed aan doen en jy raak vies en jy kan jou kwaad raak beheer en dit gebeur once in a while, dis iets anders. Want om elke dag enger te hê is 'n sonde. Ek wil dit net regstel. Tevrede. Okay. So many weary. Okay. Nou. God se perfekte wil het God jou afgeskryf. Jy's van julle. As ek moes God wees of jy moes God wees, sou waaragtig jy nog 'n kans gegee het. Dink net so 'n bietjie terug in jou lewe. Ek staan voor 'n man en ek sê vir hom, jou lewe is nie meer 'n godsaande nie, 'n rooi straalsaande en ek skiet hom dood. Hæ? Sy so God was dit ek het 'n weerligstraal gestuur en vir rooi is uit mekaar uitgevall. Ons dien 'n verskriklike goeie God. Maar mense, daai selfde goeie God sê, "Die deur is toe. Ek ken jou Moe nie. Munie om tart nie. As jou kus gesak het, het hy gesak. Maar jy is in God se wil nou om siele te wen en daar buite is stikkende mense en jy's nie toevallig by School of Fire hier nie en mense vra baie hier vir my rooi is vir elkeen wat hier kom sê jy God het jou geroep God het jou geroep God het jou geroep ja Want ek het vir die Here gesê ons is nie 'n rehab wat 800 mense vat nie Ons vat min mense Maar laat elkeen wat hier uitkom by my persoonlik ons het op 'n tyd 3000 WhatsApp se dag gekry nou kry jy nie meer so nie Ons kan dit nie beheer hê nie. Ek kan nie 3000 WhatsApps op 'n dag werk nie. As mense wat my vloek omdat ek nooit met hulle gepraat het nie, maar ek kan nie, ek is 'n mens. Ek kan maar met 10 en as jy terugantwoord, dan begin hulle chat daai ou. So hy hou jou besig dat like jy nie by die ander uitkom nie en party hou jou net met nonsense besig. Nou toe sê ek vir die Here, ek kan nie so 'n klomp WhatsApps hanteer nie. Ek kan nie almal hanteer wat wil ek met luise skoon maak nie. Mense bel my weekliks. Rooikom vlieg net gou na ons gesin toe. Ek het 'n baie lekker lewe hê. Al my kar op die ligga ons. Ek gaan nou weer na die gesin toe praat. Dit dit klink so goed klink. Maar as ek nie God se wil het nie. Kom ek wil vir jou sê. Tu sê ek vir die Here, laat die wat by my uitkom en wat ek kan hanteer My hoofbediening is om arbeiders in die Oosland te kry. Dis my hoofbediening. Nie dat een vrykom van Draksie, dis deel van my bediening. Nie krokodille nie, dis deel van my bediening. My hoofding is dat mense in die Oosland kom. Dat hulle werk vir die Here. Dis my passie. En toe sê ek, Here, almal wat by my uitkom, dat ek ie vrymoedigheid kan hê om te sê jy's geroep. So as jy by skool of vir uitgekom het of by 'n miracle place net 'n diens kom besoek het, jy's geroep. So maklik soos dit. Jy's geroep. Jy hoef nie eers te vra as ek geroep of nie, jy's geroep. Jy moet jou net bekwam. Jy's geroep. En as jy uit daai wil uitstap, gaan jy suffer vir 10, 20, 30 jaar en jy gaan altyd sê, "Plaas ek het geluister, plaas ek het geluister." En kan ek vandag vir julle sê, die bediening is verskriklik lekker. Die ure is ongeken as jy regtig vir God werk. Maar daar kom tye, soos nou, as ek nou ry Pretoria toe na Mannekamp. Ek en ek drie dae vroeër ry en my dagboek skryf en ek en my vrou kan by 'n wildkamp inry en 'n bietjie wild kyk en goed doen. Jy kan dit ook vir jou lekker maak. Jy kan ook vakansies hou. Terwyl God jou bless daarmee. Moet tog net nie jou gordkos op Facebook sit nie as jy vir die Here werk jy want jy mag nie eet nie. Glo my, gaan kyk 'n bietjie as ek dit nou post. Hulle ons hier op Oekraïne, daar's tot 'n klomp en ek wil so graag 'n sekere woord al gebruik het op Facebook, maar ek mag nie want die woord is lelik. Maar ek is al lus om vir iemand dit te sê, maar toe sê ek maar net gaan sny jou gras. Das mense wat veragtig sê rooi is hulle edit Ukryn agter hulle in. Hulle is in Suid-Afrika en hulle vreet hulle geld op en hulle edite dit net in. Toe ek vir Kim Young-un 'n Bybel vat in Noord-Korea tot vandag toe sê hulle is geredite foto's. So jy gaan aangeval word. Eers het hulle gesê ons het gelieg. En toe steel die vrou nog ons visa geld in Pretoria. En daarna ons vlieg hy. En eers later die week. Die duiwel sit sy planne lekker bymekaar. En een van die ouens wat die ergste aangegaan het, kom toe agter. Hy het heeltyd gedink my naam is Christrus. Maar hy is so swakeling dat hy nog nie kan om verskoning vra nie. Dit het ek nagterna nou uitvind. Jy gaan altyd mense kry wat jou sleg maak en wat jou wil sleg maak en wat iets oor jou gaan te sê. Dit gaan jy altyd kry. Al wat jy moet doen is as 'n ou wat gesê het Julle mag hier gaan en as jy gaan as een wat hier terugkom hè dit geprofiteer. En die ander ou het gesê daar's een dood en een gaan sommer ledemate terugkom. Hulle 'n been verloor of 'n arm. Jy sien op alover Tambo's toe neem ons fotos toe sê laat weet ek ou dam net jy's 'n valse profeet. Dit het, het toe nie so gebeur nie. Hy gooi 'n goeie kans Want as 1200 bomme op twee dae om jou ontplof, is die kans goed dat sy profesie kan waarkom. En ek het self gedink ons gaan nie almal terugkom nie. Ek moet dit eerlik wees. Maar ek het mos geweet as jy russe ontvang, gaan ek sê JD is ons leier. So hulle gaan hom vat. Ek gaan net daar sit en sê, nee, ek is net 'n ou serfant. Daar's 'n leier, meneer. Daar's 'n leier fat hom dis dis 'n jong man hy hy's al 'n generaal op 'n tyd vir hom Leon wat sames ons sê ons gaan sê ek sê vir almal as hulle ons vang in hierdie gebied sê net Leon is ons leier Leon sê dis reg wanneer russe gaan sê okay ons het die leier skiet maar die ander dood <laughs> okay ek wil julle almal saamvat dis so lekker om hierdie goed te ervaar perfekte wil van God gaan soek hom hoe kry jy hom vasin gebed. Hoe weet jy wat wil God jou vir gebruik? Vasin gebed. Kan ek vandag gou vir julle 'n vraag vra en dan gaan jy weet waarvoor is jy geroep? As jy nou al geestelik begine groei. Ek sit mense voor my. Mense van julle wat ek al so gevra het, ek vra by die huis nou vir jou. En hierdie ding moet jy nou inskryf. Senai, is men hy? Dis deel van die opdrag. Jy moet hier skryf. Ek antwoord nou. My antwoord wat is God se wil oor my lewe. En dan moet jy vir my 'n kwart bladsy skryf. Die vraag is: As jy 50 miljard rand het. Weet julle hoeveel is dit? Hoeveel het Elon Musk? Hè? Huh? 180 miljard. 280. Nou kom ons sê jy 280 miljard. Wanneer jy hamburger gaan koop, hoef jy nie eers jou mond oop te maak om 'n hamburger te koop nie. Jy maak so. Ha bring hom. Verstaan? Jy hoef nooit weer vir iemand geld te vra nie. Nou. Jy gaan nou vir God werk en jy het al daai geld. Wat gaan jy doen? Hy wil ek nou op 'n kwart blad hê. Nou hoor nou mooi. Mense se antwoorde verskil. As ek hulle vra, wat wil jy vir die Here doen? Dan sê hulle, ek dink ek gaan ronddry en dit daar praat en dan gaan ek hier 'n openlug diens hou en daar dit. As ek hulle sê jy het al hierdie geld, wat gaan jy nou doen? Dan sê die ou, nee, ek gaan 'n weeshuis opsit. Uh, ek gaan 'n meele opsit, ek gaan dit doen en ek gaan dit doen. Geld beïnvloed jou wil. God se wil vir jou. Die oomblik is geld uit die pad uit as jy jou regte wil. As jy sê Jy het al hierdie geld, nou gaan jy weer 'n weeshuis opsit, dan is dit jou bediening. Dan moet jy ophou faskyk, jy het nie R500 op jou naam nie, jy gaan 'n weeshuis bou. Mense toe ek begin het, het ek nie eers 'n tweede kar gehad, ek het 'n enkersak gehad en my Bybel aan gesit. My vrou werk toe ry, stap ek park toe. Maar ek het nie slap gewees nie, ek het park toe gestap en ek vertel vir die boemelaars van Jesus. Die mense het met my gespot. 27 pastore in Kimberley Ek het eendag met my gespot by 'n bittery. Ek het ook kom saam bid omdat hulle elke Dinsdag saam bid. Toe ek loop inloop toe en ek sien hoe maak hulle bespotting van my. En hulle praat en hulle sê, hierdie is so 27 jaar terug, 28 jaar terug. Ek hou te openlugdienste. As jy my sien, as sien jy my in die park saam met 'n gomsniper of saam met prostituie op die straat, of jy sien my by 'n openlugdienste staan en skree bekeer jou. Afloop het traktaatjies uitdeel. Ek het ongelukkige geërs se kantoor gehad. Hier kan ek gee hoeveel, hoe hulle sê uit my kantoor gelyk. Ons te enkelke raadsghaat, ek is Stella. Die motorkare tot as korter as 'n meter van die voor van die uh muur gekom. Nou het ek 'n tafeltjie ingesit. Soos ek ou beraad, dan moet ek onder die tafel kruip. Dan sit ek aan die kant, dit sit uit diskant. En hierdie kant het die ou Suid-Afrikaanse vlag hang tussen <laughs> my en die kar. Dit lyk nogal baie regs, maar ek was nie regs <laughs> om af te skort. Dis my eerste beradingskantoor. Net so by the way, die eh uh, die pico wat die eerste premier van die Noord-Kaap was se kantoor was 'n draatafel en 'n oliedrommetjie. En hy is vandag te Beursahuof. Maar ek beginne met 'n oliedrommetjie. Ek het myself vertel wat hy op gesit het in sy kantoortjie, in sy sentie. Moenie dink as jy beginne, jy moet daar beginne. Begin net om te beginne. Ek gaan jy by God se wil uitkom. Maar hoor gou mooi. Ek staan by daai 27 pastore en hulle sê, "Kom ons praat oor die liggaam van Christus." En die een sê hy dink hy's die oor. Die ander een sê hy dink hy's die oog. En die ander een sê dit En 'n een sê ou rooi is seker die hakskeen. En lag almal. Ja, nou, ek was nog so bietjie fyn gevoelig vandag as ek. Vandag het ek 'n antwoord vir alles. En ek sê wat ek wil sê. En weet jy wat? Ek moet sê ek kry omdat ek weet hoe hulle van my skinder. Ek is die ou bosprediker. Stap ek uit. Ek stap net weg. Ek moes nie eers wegstap het nie. He? 'n Mens moet bly en laat hulle maar spot terwyl hulle daar staan sê die Here toe ek so wegstap as jy hier met velkleere ingekom het vandag en 'n heuningkoek in jou een hand en 'n sprinkaan in jou ander hand het hierdie klompe bespotting van jou gemaak want hulle het so vir Johannes ook gelag hulle is fariseërs en ek loop so en die Here sê Ek sê Here moet ek regtig 'n hak wees op daai stadium. Jy sal sien ek dra nooit plakties nie. As ek twee dae plakkies dra, bars my hakskene oop. Ek dra altyd 'n toeskoen. En ek weet hoe lyk my hakskene as hulle oop bars. Dit lyk soos erosie voor. Nou loop ek met daai mynd. Haai, ek is nie oop hakskene. Jy sien daai oopgebarste hakskene. En toe voor ek by die deur kom, sê die Here, jy is die hakskene. Ek sê wat? Hy sê ja. Dis die hakskeen wat die slang se kop vermorsel. En ek swai om en ek stap terug na daai 27 toe en ek sê ek is die hakskeen. Dis hy wat die slang se kop vermorsel. Ek sit 'n paai hulle nie terwyl ek wynsuippie. Nie een woordie, want die helfte van hulle was wynsuippie pastore. En het dit goed gepraat. Choop stil. Hoor gou mooi. Ek oordeel hulle nie, ek is nie kwaad vir hulle nie. Ek hoop hulle kyk want as hulle nog wynsuyt moet hulle bekeer of reep te kom hier na ons toe. Maar hoor gou mooi. Ek wil vandag vir jou sê, laat hulle maar met jou spot. Ek kan nou nie vandag sê waar ons staan nie want dan lyk dit of ek van myself iets dink en dit is net God se genade. Maar kan ek vir julle vandag net sê ek het met 'n Edgars sakkie beginne, park toe geloop, chocolate koek het my vrou gebak, dan gaan gee ek vir die uh gomsnijvertjie, chocolate koek. Dan vertel ek hulle van Jesus. Dan heil hulle dat hulle snot oor my uh been loop. Ek lyk like nog daai. Toe sê die Here al vir my, dan gaan 'n dag kom dat jy dit nie meer gaan sien nie. Jy gaan klomp op lê, hulle gaan dit sien maar jy nie. En ek is nou in daai tyd. Op TV preek ek, ek sien dit die, en ek verlang na dit. Ek wil sien waar iemand se trane nog loop en sy snot uit sy neus uitloop terwyl hy God aanneem. Dis die lekkerste bekering wat daar is. Ek wil sien wanneer iemand duiwels uitgedryf word en hy slat neer in 'n grom en hy spring op en hy gaan ek like dit. Want ek like hoe my duiwel uitgedryf word. Dit sien ek nog een keer maar. En ek dink hier by julle is ook nog 'n paar sou ons kan binnekort in Jesus na. Hoorgou mooi. Moenie laat mense jou afsit hê. Vandag. En dis nie my goedheid nie, net God. Verskaf ons salarisse aan 58 sendelinge 'n maand. 80% van hulle betaal ons die salarisse vol. 20% betaal ons net 'n deel. Ek wil vir jou sê as hierdeurganisasies van dit dink ek nogal dit God ons gebruik en elke maand is die geld daar. So goed is God. Terwyl ek in Oekraïne is, is dit in die geloof aangepak. Die dag daar agter het ek verander as julle hier gesit, die papiere gekry. Dit is nie R5 vir Oekraïne nie. Ek staan vandag dat ek met nog 5 mense nou kan gaan. Dis klaar betaal. Soos mense hulle hande in oop gemaak ek wil vandag vir jou sê moet jy nie teen geld vaarskyk nie ek pay nou vir 29 jaar en 5 maande nog nie ek. ek het nog net 4 maande gepai ek lewe gisteraand sit ek weer so en dink maar ek het nie vandag geld nodig gehad nie god was dit goed vir my hoekom moet ons in die bank 2 miljoen hê hoekom ek dink my bankrekening dalk ja, het so tyd terug iets besandom gekry so daar lê seker 10 Maar my bankrekening raak nooit leeg nie. Maar ek het altyd geld. Nou net wat my Ratsekel vraat is die punt van my kaartjie wat my vrou het. Ek was in Oekraïne en nou ek het eers my kaartjie gebruik. Ek weet nie as daar geld dan nie, maar ek stuur my vrou daar toe. Want God voorsien vir my altyd. Ek het by 'n punt gekom wat ek net nie meer worry nie. Oor die 40000 rand se krag per maand net op hierdie plek. Ek worry nie meer, dit is daai. Ek het nie 'n gemeente wat zorg, dit sorg vir, maar is daai. Ek wil vandag vir jou sê God voorsien. Gister het ek gesien hoe hy na Roopert toe kom wat sy werd en hoe hy hom kom bevestig dat hy gaan hom seën van nou af. Hierdie God van ons voorsien, maar jy moet hom vertrou. Jy moet hom glo. Hy gaan nie dag 1 as jy uitklim in die vaal vir jou miljoene in jou hand kom sitie. Hy gaan nie dit doen nie. Ek ken nie so bediening nie. Ek het nog nooit daarvan gehoor nie. Hy gaan jou toets. Is jy die werd om te bly en nie weer terug te kyk op die ploeg nie. Hy gaan jou dop hou. Wil jy God se wil doen? Dis een van die lekkerste goed. Een van die lekkerste goed. Ek kan nou vir jou sê salare se raak op. As jy vir die Here werk Al kry jy se laras as jy vir God werk. En jou kind raak siek, gaan jy daai geld kry by hom, want jy's op sy loon rol. Ek wil julle almal aanbeveel, raak gaan werk vir God. Wie wat daar by die huis is, moenie nou môre net jou werk bedankie, praat eers met iemand, bid saam met iemand, gaan werk vir God. En jy gaan nooit spyt wees nie. As mense in nood is vandag die hoeveelste Ek wil afsluit met dit. Die 18de Mei 20, 2022. Ek wil hierdie datum sê. Dis nie 'n professie nie. Maar in hierdie week nog wat kom. Volgende week. Hierdie week en volgende week sal Iran sy eerste bom regstwys vir nukleê dan s'hy klaar gemaak. Dan het hy die atome en alles reggehou. Ken jy wetenskap? Dan het hy vermeerder. Hulle het eergister. Ek kan nou nie sê die Mossad of wie nie, ek weet nie, wie nie, maar glo my het dit bevestig. Binne 'n week en 'n half sal hy gereed wees. Hy wil vir Israel vernietig. Rusland is kwaad vir Israel van eergister. Kan ek vir julle sê, as Rusland nou wil pakke en moet hy nou moet hy nou daai kant toe gaan. Hulle het nou 'n klein ding gesien want Oekraïne bestaan uit 'n klomp Jode, julle weet dit. Oekraïne, dit klomp Jode in. Ek wil in my taal sê, dis die klein Israel. Dis hoekom ek kyk gisteraand weer en ek verlekker my nie as mense doodgaan nie. Maar gisteraand sien ek hoe 12 tanks uitgehaal word en vier helikopters met mense wat met 'n toerustingie sit wat is amper ek gooi klip en 50 Landrovers kom jag op my af. Wanneer jy God se kant is gebeur dit. Dan kan ek gou vandag vir julle sê ek het hierdie datum gesê. Ek het voor laasweek vir die eerste keer geluister na my profesie en ek wil hê julle moet hom gaan kyk. God se ekonomie op YouTube. En ek het dit laasweek vir die eerste keer deurgeluister nadat ek daaroor gepraat het. Tot dit is nog nie die meele gehad nie en dit is presies waar dit aankom. Hys gesê hulle gaan petrol verhoog. Hulle gaan alles verhoog. En ek gou vir julle sê, die hongersnood is hier. In oor 'n week en 'n half gaan dit net vermeerder. Kan ek jou nog iets sê? Jy wat wil vir 30 jaar werk in hierdie neseiertjie opbou. Wonderlik as jy dit reg kry. En jou instansies val plat wat dit vir jou hou nie. Dis 'n geweldige geloofsake as jy vir 30 jaar gaan spaar jou neseiertjie om eendag af te tree. En ek is nie teë mense wat wil af tree nie, hulle mag. Maar ek wil vir jou sê, ek kies liewer om by God my neseiertjie te hê. En ek weet Hy sal sorg tot die einde. Ek wil vandag vir julle sê, die tyd kom nou en ek is baie positief want dit baie erger gaan wees. sien julle hierdie plek wat ons hier het? Daar kom 'n tyd dat mense hier na toe gaan stroom, nie vir drakse nie, vir kos. Mense gaan hier op tente kom bly onder 'n bos. Dit gaan so onbeheerbaar raak dat ons hulle nie ingeboek kry nie. Dat iemand tussen hulle moet loop en sê, "Waarvan af kom julle? Jullie gisteraand aangekom. Waarvan af kom julle?" Hier gaan spreekers opgesit word wat uit sal saai die woord van die Here deur die dag. Want mense gaan kom vlug uit stede uit, hoe onrustig gedraak. Hoor jy hulle hierdie woord vandag? Aanluister gerus twee jaar terug se woord God se ekonomie. En dan gaan kyk jy die blinkstoor was toe nie. Presies en dit gebeur. Ons is gaariveer en wat moet ek en jy doen? Siele soek. Ons mos nou nie tyd. Dit is so, so oud wat so inkom en ek hoop hulle sou vol want die oues baie keer opgewonde in en in hulle laaste een, afat jy weer en los. Maar ek hoop regtig hy doen dit want mense kan ek dit vir jou sê? God soek nou manne en vroue wat inkom en sê ek is slaap. Ek is slaap. Kan jy hulle name gee? En hierdie naam kan ek nou nie gee nie. baie talle gekom hierso wat so vinnig gelos het. Daar's een ou. Is ek wens ek kan name noem en ek kan alles uitpleis. Ek sit met inligting wat waau is. Want kan nie dit praat nie. Hy het al gekom hierso. Hy het nie eers geld gehad vir die krogsjop nie. om vir 'n koeldrank te koop. Maar hy dag 1 of 2. Dadelik die drank gelos en uit God gevolg. Daai man is vandag onder die 1 10 te rykste mense in Suid-Afrika. Hy het hier gesit. Maar hy het nie eendag vir my moelikheid gegee nie. Vergeet nou as jy my moelikheid gegee, ek is daar, dit is my bediening. Ek moet moelikheid ontvang. Maar hy het sy kant gebring. Hy's vandag tussen die eer en dit moet nie oor geld gaan nie, maar hy's vandag en sy geld gooi nie voor Is nie. Is die eerste 10ste rykste mense in Suid-Afrika. Uit hier gekom, ek kon nie vir my koeldrank koop nie. Hierdie het net 10 jaar terug gebeur. Praat van 2 jaar terug. Ek wil vandag vir julle sê, God kyk wie gryp hom en volg hom. En God kyk wie OK. OK. Ag nee, Ek wil julle aanbeveel, gryp God vas en gaan in sy wil in. Dis die moeite werd om hierdie God te dien. Amen.